Goeiedag julle. Alles reuk COVID-19 is nie sleg nie. Ek hoor van 'n vrou in een van die Chinese stede wat sê vir die eerste keer in jare kan sy weer die blou lig sien. Sy kan selfs enkele voeltjies hoor. Sosiale media is vol draaksteek met die 24 uur elke dag se saamwees van man en vrou as ook kinders. Maar dis so skoonmaaggrappe. Daar's 'n rede daarvoor. Die pyn en die stikkendheid van die verhoudings veroorsaak dit. En humor is deel van die verwerking van die seer, dit roep om verzoening. Dalk moet ons die stadige pas lewe gebruik om God se werk in die skepping en jouself daarin raak te sien. Psalm 8 lees, Here ons Here, hoeveel majesteit is die naam op die hele aarde? Die heerlijkheid is hoër as die hemele. Kinders en babas besing die lof, want U het die wat sterk is bestraf, vyand en wreker stilgemaak. Wanneer ek opkyk na die naghemel en ek sien die werke van die vingers, die maan en die sterre wat die in die plek geplaas het, wat is die mens dan dat jy aan hom dink? Die mensdom dat jy vir hom omgee. Jy het ons 'n bietjie minder gemaak as 'n hemelse wese, ons gekroon met roem en eer. Jy het ons in beheer gestel van alles wat jy hande gemaak het. Jy het vir ons mag gegee oor alle dinge, skape, beeste, alles en ook die wilde diere van die veld, die voëls in die lug, die visse in die see, en alles wat swem in die oseane. Here ons Here, hoeveel majesteit is die naam oor die hele aarde. Maak vandag tyd om deur jou tuin te stap, indien dit vir jou moontlik is. Of kyk vanavond weer 'n slag saam met jou gesin na die sterre en verwonder jou oor die sterre hemel. God se almag, sy werk. Sien ook jouself, jy is kroon van die skepping, na sy beeld geskape, jy is uniek. Jou naam is in sy handpalm gegraveer, sê Jesaja 49. Jy is met eer en aansien gekroon, sê Psalm 8. Na die sondeval het God Jesus Christus gestuur om jou te verlos. Jy is nog meer uniek. Jy is deel van die liggaam van Christus. Verwonder jou in God se werk en gee hom die eer daarvoor. Mooi dag vir julle.